Welkom by ons gids oor die gebruik MS Project vir effektiewe projekskedulering en hulpbronbestuur. Hierdie instrument bied 'n reeks funksies om beplanning en uitvoering te stroomlyn, wat jou projekbestuursvermoëns aansienlik verbeter. Om te begin, oop MS Project en skep 'n nuwe projekleer. Voer noodsaaklike projekbesonderhede soos begin- en einddatums in en stel jou projekkalender op om 'n stewige fondament vir skedulering te lê. Volgende voer take in die Gantt-kaart aansig in deur die byvoeging van taakname en beskrywings. Definieer die duur vir elke taak en spesifiseer hul begin- en einddatums om bou 'n omvattende taaklys. Vestig taakafhanklikhede deur take met voorgangers en opvolgers te koppel. Pas hierdie verhoudings aan soos nodig om enige veranderinge in projekvereistes te akkommodeer wat 'n gladde werkvloei verseker. Invoer hulpbronbesonderhede soos personeel, toerusting en materiaal in die hulpbronblad aansig. Ken hierdie hulpbronne toe aan take om te verseker dat elke taak die nodige ondersteuning vir voltooiing het. Stel prioriteite vir take om te verseker dat kritieke take betyds voltooi word. Gebruik MS Project se skeduleringsinstrumente om taaktye aan te pas, sperdatums te bestuur en enige konflikte wat mag ontstaan op te los. Monitor jou projek se vordering teen opdatering taakstatusse en dophou hulpbrongebruik. Genereer verslae met behulp van MS Project se funksies om prestasie te analiseer en te verseker dat die projek op koers bly. Ten slotte, MS Project is van onskatbare waarde vir skedulering en hulpbronbestuur. Deur projekte op te stel, take te skep en vordering te monitor, kan jy skeduleringsakkuraatheid verbeter en suksesvolle projekuitkomste behaal. Dankie dat jy gekyk het.